Jy weet nou al van die storms wat KwaZulu-Natal getref het en die skade wat dit veroorsaak het. Ek het op 'n vorige geleentheid ook hier aangeraak en daaroor gepraat. En wat dit veroorsaak het, die chaos, lewensverlies, infrastruktuur wat vernietig is. Maar hoekom ek weer hier aan wil raak en my boodskap wil koppel aan hierdie gedagte is, juist dat gister, toe word daar 'n waarskuwing uitgestuur en die owerhede daar in KwaZulu-Natal op 'n gereedheidsgrondslag geplaas is, omdat daar weer 'n koue front op pad is wat dalk skade en probleme kan veroorsaak in daardie area. En dit laat toe my dink aan hoe baie storms ons in ons lewens ervaar. En dat storms gedurig kom. Maar die probleem is, ons word anders geleer en dis wat ek vandag 'n bietjie met jou wil praat oor, dat ons die werklikhede, die realiteite as Christen moet hanteer en daardeur gaan, maar ook weet dat God met ons is. En ek wil vir jou lees in Matteus 8 vers 23 en 27, en jy het natuurlik al baie preke uit hierdie gedeelte ook al gehoor, maar kom ons gaan kyk net weer eens na hierdie gedeelte en kry 'n vas perspektief rondom hierdie gedeelte. En dit was waar Jesus in die storm was in Matteus 8 vers 23 tot 27. Jesus het toe in die skuit geklim en sy disippels het hom gevolg. Skielik het daar 'n ewige storm oor die see opgekom, sodat reuse golwe oor die boot gepreek het. Maar Jesus het gelê en slaap. Hulle gaan maak hom toe wakker en sê: "Here, red ons. Dis klaar met ons." Maar Jesus sê vir hulle: "Waarom is julle so verskrik? Is julle geloof dan regtig so klein?" Daarna het hy opgestaan, die winde en die see streng aangespreek en daar het 'n groot kalmte gekom. Die disippels was oorweldig. Wat 'n soort mens is hy, dat selfs die winde en die see na hom luister. Wat vir my nogals hier uitstaan is, hoe baie die disippels hierso iets sê wat ons ook baie keer voel en dink en beleef, en dit is: "Here, red ons, dis klaar met ons." En baie keer in situasies wat ons oor ons pad kom, en in omstandighede waar ons onsself beleef, kom hierdie gedagtes by ons op, of selfs uiter jy dit: "Here, dis klaar met ons. Red ons." Maar die probleem hierso is, wat ek wil heel eersins wil uitlig, is die prentjie wat die kerk oor die jare vir ons geskep het, wat 'n probleem is. En dit is, baie keer word hierdie prentjie geskep dat probleme en storms en omstandighede wat sleg is, nie oor ons pad moet kom nie. As jy 'n Christen is, moet dit net goed gaan met jou. Wanneer jy Christen is, moet jy hierdie geloof hê wat berge versit, en geen ding wat oor jou pad kom wat lyk na hindernis moet jou kan pla nie. En baie keer word hierdie goed vir ons geleer, dat ons positiewe denke moet hê, positiewe woorde moet hê en dinge moet in die geloof aanspreek. En dit is goed en wel, maar in die regte lewe daar buite, meestal, is onveilig en onvoorspelbaar. En dan baie keer, met positiewe woorde, positiewe denke, kom daar nog steeds dinge oor ons pad. Want het jy opgelet, dat toe Jesus in die bootjie was, het daar 'n storm gekom. Al was Jesus daar, het die storm nog steeds gekom. Die storm het met alle respek, die storm het hier aangekom en gesê: "O, ek sien Jesus is hier, so ons gaan maar verby nie." Die storm het gekom met hom daar. So storms woed in ons lewens. Storms kom in ons lewens. Donker wolke rol in. Ongeag wie jy is, hoe jy geloof is, hoe jou verhouding met die Here is, hoeveel positiewe woorde jy maar ook al mag sê. Ek het al gehoor van predikante wat uitgaan, wanneer daar 'n storm of iets kom, dan spreek hulle die storm aan of so iets en beveel dit.
Maar ek dink nie, dis wat God ons die mag voor gegee het nie, om so te wees nie. Want storms moet kom, daar moet storms wees, en daar sal storms wees. En dit, partykeer moet ek en jy deur 'n storm gaan, sodat God se grootheid gedemonstreer kan word, soos in hierdie geval wat ons nou gelees het. Sodat hulle, wat interessant was, hulle het nie hom erken toe op hierdie stadium as God nie, hulle het gesê, watter mens is dit, wat so iets doen. Maar somtyds moet storms in ons lewens kom, sodat ons die openbaring van God in ons lewens kan raak sien, en sy grootheid. So storms moet kom. Donker wolke rol in. En dan gaan ons volg op die hakke van storms, wat armoede, siekte, misdaad, wanvoeding, dood, en gebroke families bring, en wat ook al nog. Dit is die realiteit van ons, waarin ons leef, ongeag hoe jou verhouding met die Here is. Toe Paulus hulle op die aarde gewandel het, en hulle vir Christus geleef het, was hulle nog steeds in donker gegooi, het hulle nog steeds honger gelei, was Paulus nog steeds geslaan, was van die apostels nog steeds doodgemaak. Al die dinge, nie, hulle, omdat hulle nou Christene was, was hulle nou gevy waarvan alle sleg dinge op aarde nie. En net so ek en jy ook, moet weet dat wanneer ons God volg, storms ook oor ons pad kan kom. Die dinge so hanteer ons, storms. Wat maak ons met storms? En die groot vraag is, waar is Jesus in die storms? Maar iets leer vir ons, dat juist in storms en chaos, is juist waar Jesus thuis is, maar nie vir julle kerkmense nie. Want ons is mos geleer, storms en chaos moet nie in ons lewens kom nie. Wanneer my lewe uit mekaar uitval, val het nie in orde uit, het val in chaos. Trouwens, vir julle kerkmense, se missie, en die lewe is juist om sulke chaotiese situasies te vermy. En dit skep 'n groot probleem. En die probleem is, dan wanneer daar dinge oor ons pad kom, ons het nie kan hanteer nie. Wanneer daar probleme in ons lewens is, kan ons nie God raak sien nie, en ons beleef nie God saam met ons nie. Maar Jesus is saam met ons in die storm van ons lewens. Met Jesus saam met ons, moet ons sy lewe dan sy lewe wat hy bring verteenwoordig te midde van die chaos. Dit is ons opdrag, dan juist wanneer wat daar KwaZulu-Natal, daar die Christene, toe die storm aangekom het, het God nie die storm gedirect weg van hulle af nie. Hulle was in die storm. Maar in die storm kon hulle, het hulle die geleentheid gehad om Christus se lewe te demonstreer ten spuite, ten koste van die chaos. Maar helaas skitter ons te veel male in ons afwesigheid in die chaos, omdat ons godsdienstige ordelikheid gekies het. Boot het. Want juist in die chaos het ons die geleentheid om Christus te demonstreer in sy volle glorie van wie Christus is. Juist in die chaos, in my chaos, kan ek Christus se glorie en heerlikheid demonstreer ten spuite van chaos, ten spuite van die storm, sodat God verheerlik kan word, sodat God vereer kan word, wat juist in die tong waar Paulus homself bevind het in Silas, het hulle God aanbid en God verheerlik. En kyk wat sy effek het dit veroorsaak. Hulle het nie daar gesit en positiewe woorde gespreek om en sulke dinge nie. Hulle fokus was nie om uit die tong uit te kom nie. Hulle fokus was nie om al die mooi
opsie goedjies te doen en hierdie geloof te hê. Hulle fokus was op God en God te verheerlik, want ten spyte van die omstandighede was God vir hulle nog steeds goed. Ten spyte van die omstandighede was God nog steeds op die toon. En dit is wat ons houding moet wees. Dit is hoe ons die storms moet hanteer, om te weet dat binne in die storms is God nog steeds saam met ons. Beweeg hy saam met ons. Somtyds haal hy, soos in hierdie storie, maak hy die storm stil. Maar somtyds wil hy hê dat ons deur die storms moet gaan, maar hy sal ons nie alleen los in die storm nie. Hy is saam met ons in die storm. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet wanneer storms en moeilikhede en chaos in ons lewens kom, U met ons is. En dat ons die geleentheid het om die lewe van Christus uit te dra, uit te leef in 'n wêreld wat verlore gaan, wat in chaos gedompel is, wat in die chaos bring God verligting, veiligheid, orde. En ons sê vir U baie dankie vir die geleentheid wat ons het, juis in moeilikhede, om God uit te leef, God te vertrou, en te weet dat U saam met ons stap. Dankie vir U genade, in Jesus naam. Amen.